Vanaand is ons hierso by die CIT Performance Institute hierso in Hatfield, Pretoria. En vanaand is die boere hierso om te werk met die legende Neil Geyser. Hy het ongelooflik baie ondervinding, meer as 20 jaar in verskeie gemengde vegkunststyle soos judo, jiu-jitsu en vanaand is hulle hier om van hom af te leer. My naam is Neil Geyser. Ek is van CIT. Ek is die hoofcoach van CIT Grappling aan die kommersiële kant en vir die pros. Ek is nou 22 jaar wat ek in die gevegkunste deelneem. Ek het begin met boks en kickboxing en van daar af oorgeskakel na judo en jiu-jitsu toe. Ek is nou so 20 jaar wat ek judo en jiu-jitsu doen. En ek het so in 2010 daar rond het ek begin met gemengde vegkuns. So ja, dit is dis 14 jaar wat ek dit nou doen. Ek het nou net vir Neil ontmoet, moes so smart ou. Ek is baie opgewonde om bietjie by hom te leer. Die oefening is maar min. Jy weet, ons is maar besig op hierdie oomblik, hierdie tyd van die jaar. Ja, nou hier aangekom en ek sien uit, bietjie op my senuwees, lekker om al die ouens so bietjie te sien. Almal praat oor die oefening en so. Lekker om hier te wees. Lyk of hy weet wat hy doen. Ons gaan vanaand bietjie oefen saam met Neil Geyser, wat 'n legend is dit nie? Jiu-jitsu saam. Bietjie geworried, sal nou maar sien. Ons coach gesien vir vandag. Nogal 'n monster, nogal intimiderend, so sien baie uit vir vandag om iets nuuts te leer. My senuwees en my hande sweet. Die ouens is groter as wat ek gedink het. Ja, ek dink dit gaan lekker wees. Ek het maar die notebook saamgebring. Kan nie lekker skop en boks en daai tipe goed nie, so ons maar notas vat. Nog een week en dan kom alles af en dan is ons terug in die game en ja. Ek het die boere ontmoet. Manne is opgewonde vir vanaand. Paar so bietjie stresvol. Hulle het al 'n paar rowwe daar in die gym gehad, so ek dink nie hulle weet lekker wat om te verwag nie. Die manne is groot, hulle lyk sterk, maar ek weet nie hoe die fiksheid gaan hou nie. Ons sal dit moet kyk. Ek dink daar's bietjie potensiaal hierso. Ek het nou vir julle gesê my naam is Neil, ek is hoof grappling coach hier van CIT. Ek train vir Driekus, vir Cammy, die hele span. Ek werk so gewoonlik, ek werk konsepsioneel. So eerder as om op tegnieke te werk, werk ek op konsepte, probleemoplossing en dan in die oomblik by die regte ding uit te kom. So dis vir my belangrik vanaand, ek werk nie elke dag met julle nie, maar ek wil graag 'n verskil maak vir julle. Een ou is onder, een ou is bo, chest to chest. Ek wil net so 'n bietjie kyk hoe move julle. Nou gaan net een arm vasmaak. Bo-oor, die kant wat jy vasgemaak het, selfde been gaan jy vasvat. Kyk, nou lig ek my heupe reguit op dak toe. Hy kan nie hierdie kant keer nie. Dan vat ek hom oor. Right. Let's go. Baie interessante klas gewees, maar ek dink hy het 'n moerse lot kennis. Coach het vir my dadelik so 'n bietjie intimiderend voorgekom. Baie geleer, was baie lekker geweest. Die grond is maak jou moeg, hè? Nee, ek like dit nie. Daar's nie 'n ander woord vir dit nie. Ek like die stoei. Die fisiese aspekte wat belangrik is vir spesifiek vir gemengde vegkuns is kondisionering. Kondisionering, sal ek sê, is een van die grootste goed wat van mense 'n lafaard kan maak en maak dat iemand regtig wegkwyn uit so 'n situasie uit. So kondisionering is vir my baie belangrik. Krag is great en is 'n goeie ding om te hê, maar dit is nie noodwendig altyd die deurslaggewende ding nie. Dissipline is nogal belangrik vir my, om gefokus te bly in jou mentaliteit en jou plan, jou strategie. Daai is vir my belangrike skills om te hê. Wat ons gaan doen is, jy gaan jou maat vang. Ek gaan try om twee hande om sy lyf te kry en my hande bymekaar te sit. Die idee is as ek my hande bymekaar sit, laat ek hom optel. Ek wil net sy voete van die grond af lig. As ek sy voete opgetel het, kry ek 'n punt. Let's go. Ek sal nie sê regtig al was iemand my verras het nie. Alhoewel die kleiner ouetjies, soos ek sê, is vir my maar bietjie moeilik om onderin te kom. So ek dink as 'n ou langer is, my opponent gaan obviously langer wees, 'n makliker inkom. So ou wil nou nie net jou gewig gebruik en op jou val nie. Ek bedoel, dit kan nou doen en dit sal my game plan moet wees as dit op hulle weight class is. Ja. Toe ons begin het vanaand, kan jy voel die asem jaag, jy raak moeg, maar tot op 'n sekere punt wat jy weet wat jy moet begin doen, dan kan jy voel, right, jy begin nou ontspan en jy kan begin meer asemhaal, so nee, ek dink verseker grond toe gaan, ja. Ek aan blacks in die A-span. Kry B-span jammer. Dit is 'n paar groot seuns hier in die A-span gewees. Twee, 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 kry jou hande daarin. Alles wat julle hier gaan doen, gaan nie noodwendig maklik wees nie. So jy het 'n goal, jy moet iets hê wat jy wil bereik en dan gaan jy werk daarvoor. Ja, hy het twee boeties van Brits. Ja. Nee, goed. Jy wil net iets aan hom doen en dan hy druk jou sommer net vas. Dis Is een ding om dit te doen, is 'n ander ding om nou te kyk en alles probeer invat. Ons is mos hier ook hier A-span, jy weet. So hoef jy regtig op te kyk, jy kyk ons. Die eerste beginsel wat ek vir julle wil leer is dat ek my opponent in die helfte deel. So hoe ek dit gaan doen is, ek hou my grip, my dominante grip, my kop en my heupe aan die een helfte wat ek gekies het. Dit is een manier hoe ek 'n geveg onregverdig te maak. Ek sê altyd vir die ouens, as ek met iemand fight, wil ek hê dit moet onregverdig wees. As jy dit regverdig doen, doen jy dit verkeerd. Ons gaan nog een tegniek bysit. So ek kies my lyn, ek gaan aan hierdie kant van hom werk. Kry my hand onder sy armholte in, ek kom op die kant, soos wat ek hier gegaan het, ek soek daai knie. So ek buig my heupe, my arm en my voet gaan saam. Kyk, hierdie bohand kan na sy heup toe kom. Van hier af gaan ek op sy knie gaan, ek gaan hom hier neersit. Kom ons speel, gaan ons. En ek doen wat ek hier saam die heupe af. Nice, gaan, sit hom neer, sit hom neer. Ek dink is goed om mekaar bietjie te vat op die grond om te rol. Net om bietjie ander mense ook te voel. Ek dink dit maak jou kop ook net bietjie meer reg vir wat kom. Ek moet sê, Ernst se tweede ry is vir my moeilik. Hy is baie beweeglik. Ek dink hy is nog hier aan sy dae. So tegnies is hy vir my uit die ouens uit is hy die moeilikste gewees. Ek is bly ons was hierso om dit bietjie van iemand anders af op te sien en te hoor en om vir jou bietjie net weer in die regte rigting te druk. Ek dink dit was goed geweest. Ja, nee, dis seker maar broers, hulle weet mekaar maar altyd, maar nee, ek weet, hy is 'n harde ou en ek sal sê sy sterkpunt is half my swakpunte. So nee, ek verseker Stef, ja. Ja, ek nog steeds die ou boet. Ek sit er nog steeds hoor aan. Ek dink die groep was, ek weet nie of die groep dalk nie geweet het wat om te verwag nie. Daar was definitief meer fisiese oomblikke waar die ouens meer fisies wou gegaan het en ek dink is nodig om 'n bietjie party van die goed om te verstaan voordat jy net fisies raak. En dis nie net gestoeiery nie. Ek dink die blou span was fisies en hulle wou mekaar meer aanvat in die stoei gedeelte spesifiek met minder kennis en minder strategie. Ek moet julle sê, na hier se tyd het moer baie geleer. En daai Neil, hy verstaan. En hy weet presies hoe werk hierdie game. Die boepes nou maar gaan, 'n bietjie fiks word. Nee, ek moet sê in die begin voel ons maar altyd lekker, maar hier net voor die einde was dit dood. Ek sien die blou span is hier lekker agter my besig. Loor maar hulle blaas hard. Ek dink van nou af tot en met die fight sal ons die intensiteit moet opstoot regtig. Ja, ek dink ons sal dit moet bietjie intens maak nou. Coach Neil Geyser is een van die beste coaches met wie ek al ooit gewerk het. Hy het 'n baie filosofiese uitkyk op hoe hy met sy studente en met sy atlete werk. Maar moenie laat sy rustige geaardheid jou flous nie. Die man is gevaarlik. Ja, is 'n klomp manne met groot spiere. Sal maar kyk, hè. Baie lekker om hier te wees. Ek het die hele week so uitgesien, wou net gehad het Vrydag moet kom. So, maar ons is nou hierso en ja, kom ons kyk hoe gaan dit. Ja, ek het my opponent gesien daarso. Ek sien hy's daar besig. Laat hy aanhou leer. Ek gaan ook maar my bes doen as die dag kom. Dan gaan ons maar net in die ring los wat ons het, né? En regtig ons bes doen, ja. Is daar iets iewers waarmee julle ouens ongemaklik is? Daar by ons die naaste wat tot ons beskikking is, is dalk 'n vriend wat stoei gehad het op skool, ja. Wat eintlik baie is nie. Het julle maniere as jy onder in die mount is om uit te kom? As jy onder in side control is om uit te kom? Ja. Limited. Kom ons begin op die grond, maak net gou 'n bietjie los. Ek wil side control hê, so een ou lê langs die ander ou met 'n ander hoek. Die boonste ou het 'n arm onder sy armpit. Kyk, dan rol ons net, vat die ou, rol hom oor. Ek weet eerlikwaar nie hoe ek die grondgame lekker gaan oefen terwyl ek besig is tussen die jagte en goed nie, maar ek probeer maar 'n bietjie fokus om my fiksheid en goed so goed as moontlik te kry. So die game gaan wees, ons gaan mekaar stoei. Ek gaan try om twee anderhoeks te kry om sy lyf, my hande bymekaar te sit en dan wil ek hom optel. As ek sy tone van die grond af lig, dan kry ek 'n punt. Ons praat oor drie posture. Ons praat van 'n neutrale postuur waar my skouers en my heupe in 'n lyn is. Dan praat ek van 'n positiewe base, 'n positiewe postuur waar my skouers voor my heupe is. En dan het ek 'n negatiewe base waar my skouers agter my heup is. Wat ek graag wil hê waaraan julle moet werk is 'n positiewe base waar jou skouer klein bietjie voor jou heup is. Ek trek as ek met iemand stoei, trek ek 'n lyn in die middel. Tussen sy neus en sy naaltjie trek ek 'n lyn deur hom. Hoeveel weeg jy? 90. 90. So as ek nou met hom gaan stoei, gaan ek nou hier, as ek nou hier staan en stoei, stoei ek 90 kg. OK. As ek die lyn getrek het, het ek 'n kans om net 45 kg te stoei. So wat ek dan doen is ek stoei net na die een kant toe van sy lyf. Dan hoef ek nie oor daai kant te worry nie, ek stoei nou net hierdie kant. As ons fight wil ons hê dit moet onregverdig wees. As dit regverdig is, doen ons dit verkeerd. Wat hy sê is jy moenie fair fight nie. Hy sê as jy vir die ou gaan, probeer om die helfte van sy lyf te fight. Ek het vir hulle gesê dat as 'n mens veg en jy doen dit regverdig, dan doen jy dit verkeerd. So binne die reëls met hulle dit onregverdig maak. So ek is baie bly daaroor. Ek dink ons baie goeie pointers wat hy vanaand gegee het. Terwyl ons nou stoei, wil ek hê julle moet vir my try om die helfte van sy lyf te stoei. Let's go. Ons maar net een gym, like at the edge, maar Benny Box, the Benny the Wolf. Ja. Hy rig my kickboxing af. Almal sê vir my, vat hom net grond toe, vat hom net grond toe, dan gaan jy bo kom. Nou, doen dit. Ek is nie nou gespanne of enigiets. Ek sal die aand van die geveg, dan dink ek sal ek 'n bietjie begin gespanne raak, maar kyk, my ma het nie bang kinders grootgemaak nie. Slim dalk nie, maar ook definitief nie bang. Ek dink nou moet die werk eers begin. Ek het klomp goed nou gekry om te leer. Dit gaan nou nog als 'n situasie wees op sy eie. En om iemand af te vat en van voor af te vat, het ek heeltyd mee gesukkel en vanaand het hy bietjie gesê nee, weet, gaan na die kant toe, moenie die ou van voor af en ek dink dit gaan my baie help, ja. Maar die boer wat ek so bietjie gestoei het, hy arms van hom, ek kan net nie inkom nie, weet. Die boere, ek weet nie wat hy doen daar nie, miskien trek hy die dis rond of iets, jy weet, op die plaas, maar ek het so bietjie gesukkel. Op die stadium gaan ek net aangaan, miskien met fiksheid soos ek nou is. Hierdie is gemengde vegsport. Jy gaan nie net staan nie, jy gaan nie net op die grond veg nie. Jy moet die beste kombinasie kry van die twee. Derdens moet jy nog 10 hok ook gaan. So ek het nog geen koek en clue om dit te doen. Op die oomblik gaan ek in die middel bly. Partykeer is iemand wat sterk lyk en dalk in die gym sterk is, nie noodwendig in 'n gevegsituasie die sterkste nie. In die gevegte wat kom, gaan dit interessant wees om te sien hoeveel hierdie ouens hulle lywe goed kan gaan gebruik vir die sport waaraan hulle nou gaan deelneem. Ek sal definitief sê dis die moeite werd, maar laat dit moeilik is, is definitief ook 'n feit. Ons bly 5 ure van Pretoria af. Dis 'n baie groot challenge, maar ons wing it, jy weet. Ons gelukkig kom ons van die Noord-Kaap of ons is nie bang vir baie nie. So ons werk met dit wat ons het en ons try dit tot die beste van ons vermoë doen. Ons het letterlik 2, 3 basiese beginsels, net beginsels geleer en dit verander al klaar hoe ek na 'n geveg kyk, hoe ek dit sou wil benader, hoe ek my geveg gaan benader. Die rooi span was vir my meer strategies geweest. Hulle was nie so fisies nie, nie dat hulle nie kan fisies wees nie, maar ek dink hulle benadering is meer uit 'n strategiese tegniese oogpunt uit as wat dit noodwendig fisies eerste was. 6 maande is moeilik en om hierdie ouens se natuurlike affiniteit te bepaal vat 'n rukkie, want hulle moet blootstelling kry en alles. So ek dink dit is nogal moeiliker. So daar's 1 of 2 ouens wat dalk sal verkies om eerder soontoe te gaan, maar ek wonder ook na vanaand se moegheid of almal van hulle regtig gaan wil doen. Dit was moer so interessant geweest. Ek het dit regtig baie gelike. Nee, ek dink O'Neil is 'n ander ou. Jy moenie met hom sukkel nie. Dit was baie interessant. Ek voel as my opponent my nou in 'n posisie vasdruk, sal ek dalk 'n darm kan staan om myself wel te kan uitwerk. Ja, definitief. Nee, dis ongelooflik, regtig. Ek het die hoeveelheid kennis daar, 22 jaar se ervaring. Ek gaan nie dit in 'n, niemand van ons gaan dit in 'n uur kan opneem nie. Mens kan sien hoekom julle UFC manne by hom BJJ klasse het en grappling klasse en alles. Die ou is absolute meester. Ek dink die belangrikste konsep wat ek wou gehad het wat hulle vanaand mee moes wegkom is om van die lyn af te kom. Is om nie reg voor iemand te staan of jy boks of jy stoei of jy op die grond is, om seker te maak waar jy geposisioneer is ten opsigte van jou opponent. En dan laastens wat ek met hulle oor gepraat het is as hulle nie daai lyn bestuur nie op grondwerk en goed, gaan hulle in wurgslotte gevang word. So daai is vir my die belangrikste konsep. Ek dink die boks gaan nogals nice wees, 'n paar kombinasies kry om huis toe te vat en te gaan oefen weer. Ja, al wat sleg is van die vroeg. Ek like dalk vroeg, maar my bakkie is koud. Hy start nie so vroeg in die oggend nie. Ek is nogal heel opgewonde oor die boksklas. Ek moet sê, boks maak jou moeg, maar jy kan bietjie meer wegkruip in ruskanse in boks as wat jy in stoei kan. Nee, ons sien baie uit vir die boks. Ek dink dis iets waar ons nie baie baie aandag aan gegee het nie. So ek sien baie uit. Ek dink dis iets wat ons verseker moet leer. Ek is baie baie opgewonde vir die boksseminare omdat ons daar in die skema het ons basies net kickboxing. En ons het 'n baie baie goeie kickboxing coach daar, maar net om nog 'n opinie te kry en bietjie 'n ander benadering te sien oor iemand wat dalk mense nog 'n paar fynere goedjies kan gee. Baie baie opgewonde vir die boxing gedeelte hiervan, ja.